Die feit is, voorzitter, dat Eskom eindelijk nog bezig is om in daai te stop, deur sy tradisionele benadering tot elektrisiteitsvoorsiening, en dat vernuwende denke nodig is om die pap op die stoof warm te hou. Die feit is, Cabrian, dat elke kernkragstasie wat in Duitsland afgeskakel word, ten gunste van hernuwbare energie, Duitsland se elektrisiteitsnetwerk net meer kwesbaar en onstabiel maak, juist as gevolg van die wisselvalligheid van hernuwbare energie. Hierdie feit word bevestig deur Dr. Steve Brenner, ou uitvoerende hoof van Eskom, in 'n rapport van 1715 in die artikel met kragwerk. Die span van Drievier het nie net die pot nie, maar die proposisie misgesit. Dit klink asof hulle sê dat die 6 reaktore wat in beplanning is, die oplossing is vir ons land se vraag na elektrisiteit en nie kernkrag. Charles, jy het in jou eerste hoof van die wet gesê dat Suid-Afrika nie oor genoeg geld beskik om 'n kernreaktor op te rig. Dr. David Sarkantyn van die Skool vir Meganiese en Kerngeneeskunde aan die NBU stel daarom die gebalanseerde koste van die elektrisiteit voor. Volgens hierdie maatstaf is kernkrag net 'n bietjie duurder as steenkool wat die goedkoopste is. So lees ons in CNBC Africa in die artikel Essays Energy Needs Must Incorporate Nuclear. Cambrian, jy het gefokus op 'n kombinasie van elektrisiteitsbronne. Dit klink egter uit jou hoofargument dat jy voorstel om beerdrag op te werk. Die oplossing wat jy voorstel, Cambrian, is die een wat ons reeds het, die een wat ons in donker te doen. Ek kyk vervolgens aan die beginselverdeling, versterking verdeling van die Daniels hoofargument vir die afsluiting. Wat die beginselverdeling betref, klink dit of die span van 3-4 die beste oplossing verwar met die enigste oplossing. Beste oplossing beteken dat ons moet kyk of kernkrag die beste is relatief teenoor die alternatiewe. Tweedens verwys die vraag na elektrisiteit na die gap tussen die vraag en die aanbod van elektrisiteit. Dit bring ons die versterking van ons eie hoofargument. Ter versterking van ons illuminasie-argument as ook reaksie wat Cabrian net gesê het, wys die Wêreldkernvereniging op hul webwerf in die artikel Nuclearia beskryf wat in Januarie 2015 dat moderne kernkragsentrale 'n lewensiklus van tot 60 jaar het in vergelyking met die alternatiewe wat sukkel om selfs by 30 jaar uit te kom. Daarom betaal 'n kernkragsentrale gewoonlik vir homself binne die eerste 20 jaar, gevolg deur 40 jaar van baie goeie elektrisiteit opbrengs. Daai goedkoop elektrisiteit wat die Franse nou geniet. Ek van saam daar ons hier. Daar is nie een Rubicon wat ons het oorsteek om van beerdrag ontslaat te raak. En dit is om Charles en Cambrian se vooropgestelde idees en ongegronde vrese oor kernkrag te oorkom. Dit is nie kernkrag, Charles, wat ons uit die woestyn van ons totale elektrisiteitsvermors kan lei na een waar ons vereens en vir altyd ons vraag na elektrisiteit